Hi baie welkom by ons Sabbatskool lesbesprekings saam SSL waar ons elke dag na ons weeklikse les en daaglikse Sabbatskoollesse kyk en dit saam met u bespreek. Geselfs asseblief saam met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ons is die week by les 2 Tekens van Goddelikheid. En ons studie vir vandag kyk ons na Donderdag 10 Oktober die opstanding van Lazarus. Ons gee teks vers 4 hierdie week. As in Johannes 11 vers 25 en 26 dit lees. En Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Dis Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir ons weeklikse lessies. En dankie Here dat ons soveel kan leer uit hierdie sabbatskoollessies. Here waar ons besig is om te kyk na Christus se handelinge in die evangelie van Johannes. Sê ons vir u baie dankie Here vir u woord wat in ons eie taal vertaal is. Here seën ons asseblief so in u woord vandag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Weereens baie welkom en dankie dat jy alles saam met ons inskakel kan ek julle weer herinner. Ag druk asbief die like knoppie, die thumbs up knoppie, en die deel knoppie en so gaan die sisteem dan hierdie uh uitsendings aan meer mense beskikbaar stel. Baie dankie vir elkeen wat dit doen. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Donderdag 10 Oktober, die opstanding van Lazarus. En die les vra nie, maar kom ons lees. Johannes hoofstuk 11 en ons lees daarsof vanaf vers 1 tot en met vers 37. Dit lees: En daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom gestuur en gesê: Here, Hyver wie hy liefhet, is siek. En toe Jesus dit hoor, sê hy: Hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word. En Jesus het Martha en haar suster en Lazarus liefgehad. En toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hy was. En eers daarna sê hy aan die disippels: Laat ons weer na Judea gaan. Die disipels sê vir hom: "Rabbi, die Jode het onlangs probeer om u te stenig en gaan u weer daarna toe." Jesus antwoord: "Is daar nie 12 ure in die dag nie? As iemand in die dag wandel, stamp hy hom nie, omdat hy die lig van hierdie wêreld sien. Maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat die lig nie in hom is nie." Dit het hy gespreek en daarna sê hy vir hulle: "Lazarus is ons vriend, slaap, maar ek gaan om hom omwakker te maak." Serye dissipels sê dit: "Jare as hy slaap, sal hy gesond word." Maar Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. Toe sê Jesus vir hulle rondom: "Lazarus is dood." En ek is bly om julle ontwil dat ek nie daar was nie, sodat julle kan glo. Maar laat ons na hom toe gaan. En Thomas, wat Didimus genoem word, sê vir sy mede-dissipels: "Laat ons ook gaan om saam met hom te sterwe." toe Jesus dan gekom het het hy gevind dat hy al 4 dae in die graf gewas en Betanië was naby Jeruselem omtrent 2 myl daarvandaan en baie van die Jode het al by Martha en Maria gekom om hulle oor hulle broer te troos en toe Martha hoor dat Jesus kom het sy hom teëgemoed gegaan maar Maria het in die huis bly sit en Martha sê vir Jesus Here as u hier gewees het sou my broer nie gesterf het nie Maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God is al gee. Jesus sê vir haar: "Jou broer sal opstaan." Martha antwoord hom: "Ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag." Jesus sê vir haar: "Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe en elkeen wat lewe in en in my glo, sal nooit ster wat tot in ewigheid nie." Glo jy dit? Sy antwoord hom: "Ja, Here." Ek glo dat U die Christus is, die Seun van God wat in die wêreld sou kom. En nadat sy dit gesê het, gaan sy en roep Marie haar suster stilletjies en sê: Die meester is hier en hy roep jou. Sy het toe sy dit hoor, vinnig opgestaan en na hom toe gegaan. En Jesus het nog nie in die dorp gekom nie, maar was op die plek waar Martha hom teëgemoet gegaan het. En toe die Jode wat by haar in die huis was, in haar getroos het sien dat Maria vinnig opstaan en uitgaan het hulle haar gevolg en gesê sy gaan na die graf om daar te ween en toe Maria kom waar Jesus was en hom sien val sy aan sy voete neer en sê vir hom Here as u hier gewees het sou my broer nie gesterf het nie toe Jesus haar dan sien ween en die Jode wat saam met haar gekom het ook sien ween het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstel en gesê waar het julle hom neergelê en hulle sê vir hom Here kom kyk Jesus het geween Die Jude sê tu kyk hoe lief hy hom gehat het en sommige van hulle sê kon hy wat die oog van die blinde man geopen het nie maak dat hierdie man ook nie gesterf het nie Jesus het 2 dae gewag waarom wel Ons lees dat Jesus gesê het dit is nie tot die dood toe nie maar tot die verheerliking van God. Net soos wat die blinde man wat blind gebore was, nie blind was as gevolg van sy of sy ouers se sonde nie maar tot verheerliking van God, net so ook hierdie sterfte van Lazarus wat sal dien tot die verheerliking van God. So hy was nou al 4 dae lank dood gewees. Sy liggaam het al begin ontbind. Here hy ryke het Martha vir Jesus gesê. En dit is juis hierdie vertraging van Jesus dat hy 2 dae gewag het, wat juis hierdie wonderwerk so verbasingwekkend maak om 'n ontbinde lyk op te wek. Watter beter bewys kon Jesus gee dat hy inderdaad God self is? Johannes 11 vers 25 sê Jesus: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe en elkeen wat lewe in in my en in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie natuurlik ons geheteks vers hierdie week Dan lees ons verder in Johannes 11 vers 38 tot 44 en die vraag wat die lesie vra is wat het Jesus gedoen wat sy aansprak ondersteun het Kom ons kyk Johannes 11 vanaf vers 38 En Jesus het weer in homself geweldig bewoer geword en by die graf gekom en dit was 'n spilonk en 'n steen het daarteë gelê. Jesus sê: "Neem die steen weg." Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom: "Here, hy ryk al, want hy is al 4 dae dood." Jesus sê vir haar: "Het ek nie vir jou gesê as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie?" Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgestaan en gesê: "Vader, ek dank U dat U my verhoor het. En ek het geweet dat U my altyd verhoor. Maar ter wille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het." En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep: "Lazarus, kom uit!" En die oorlede het uitgekom, aan sy hande en voete met grafdoeke gebind in sy gesig was toegedraai met 'n doek. Jesus sê vir hulle: "Maak hom los en laat hom gaan." So 'n pragtige pragtige voorbeeld waar ons weer eens kan sien dat Jesus is nie net die lig van die wêreld nie, soos ons gesien het met die genesing van die blinde man nie, maar dat hy ook die opstanding en die lewe is. Hier het hy 'n man wat alreeds 4 dae dood was uit die dood het opgewek. Hierdie wonderwerk bewys dit duidelik dat Jesus is die lewegewer, God homself. Daar is 'n ding wat gebeur in ons kerk vandag. En dis mense wat glo dat Jesus nie God is nie. Maar baie duidelik kan ons sien dat Jesus werklik God is. Die lesie sê hierso Dit voorsien sterk ondersteuning vir Johannes se tema oor Jesus wat die goddelike Seun van God is en dat deur te glo ons die lewe deur hom kan ontvang. Gaan lees gerus Johannes 20 vers 30 en 31. Nou ons lees in Johannes 11:45 wat sê en baie van die Jode wat na Maria gekom het en aanskouers was van wat Jesus gedoen het, het in hom geglo. Maar dan lees ons ook in vers 53. Van dié dag af het hulle toe saam beraadslag om hom om die lewe te bring. Ander het die Here aangeneem. Ander het sy dood beplan. Jesus toon dat hy die dode weer lewend kan maak en tog dink hierdie manne dat hulle hom kan stop deur hom dood te maak. Wat 'n voorbeeld van die mens se swakheid in teenstelling met die wysheid en die mag van God. En ons sien dit ook in ons alledaagse lewe waar die mens dink hy is fantasties en wonderlik, hy se God self. Hy het God nie nodig nie. En dis asof hierdie blindheid van die mens, hierdie weiering om te sien en te besef en te herken dat die Here God is. Dis nie net asof dit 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 maak hulle blind nie. Dit is asof dit mense dom maak. Vat byvoorbeeld Lucifer wat in die teenwoordigheid van God was, wat die mag en die krag van God ken. Of al gesien het, meer as enige wese op die aarde. Hy dink dat hy na die 1000 jaar die godelose mense gaan bymekaar bring en God kan aanval in die stad. Mien hoe dom is dit? So dis asof hierdie geestelike blindheid, hierdie geestelike weiering om die Here te aanvaar, 'n mens skoondom maak. Ekskuus nou vir die woord dom, maar ek kan nie dink om met anders het te stel nie. En dit is iets waarteen ons moet waak, want niemand is gevry waar daarvan nie. Ons moet vir altyd versigtig wees dat ons die brille waardeur ons die wêreld kyk, die verkykers of die vergrootglas waardeur ons die Bybel lees. Nie maak dat ons die Here by eenoor van die dag verwerp nie en dom goed aanneem nie. Leens aanneem dwaal jy ras die waarheid nie. Baie baie dankie dat jy saam geluister het na ehm um, hierdie dag se les en weereens baie baie dankie vir elkeen wat die duimsop knoppie druk en wat hierdie deel met u vriende op Facebook en op YouTube. Kom ons sluit af met gebed. Ek wil so vader baie baie dankie vir u woord. Dankie Here vir hierdie pragtige verhaal van waar Jesus Lazarus uit die dood het opwek. Ons versekering dat in die laaste dag Here gaan u roep en gaan sê Here Vader ek wil hê dat hulle wat u my gegee het, hulle ook kan wees waar ek is. En u gaan ons opwek en ons huis toe vat. Dankie Here Jesus. Ons Here en ons God. Alle eer en heerlikheid kom U toe, ons Vader en ons Verlosser Jesus Christus. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam gekyk het, saam geluister het. Tot volgende keer. God se rykesse.